Hallo Brennas. Live wees. Ja. Dink ek moet dit by Chuck bel. Ek het hom nie ingekry nie. Ja, weet jy hoe die sekuriteit weer verbygaan? Weet jy wat gaan ek doen, hè? Ek gaan eers so 'n paar, solank jy dit reg sit op die needles, en dan gaan dit vinnig. Okay, ja, sit die vlos ook in. Ja, dan sê die bait spray. Ek sien baie ouens het Sonic. Wat is goeie brand, hè? Nee, is baie Sonic. Nee, so is jy live. Ja. Jy moet nie wees nie. Ja, dit is nie bespreek. Nee, Sonic is 'n baie goeie brand. Hy was net bietjie geneglect en hy's bietjie underrated. Maar bang for your buck is Sonic een van jou bestes. Ek sien meeste van die bivvies was Sonic bivvies gewees vandag. En hulle luggage is baie goed. Hier is 'n Sonic luggage. Dis hoekom ek nou daaraan dink. Wat se flavor sit jy daarso? Hierdie is die Ghost Boilie, dis die coconut en die tropical peach pop-ups. Hier aan die enetjie. Daai ene. Bruno. Maak gou vir my Adrian, sorry. Kan jy vir my daai gordyn toe maak? Die regterkant steen, die linkerkant steen moet oop wees vir die lug. Kan jy sê jy? Gordyn. Kan hy net een? Okay, wag. Kan jy Sherbet. Okay, is fine. Quinty is up. I'll say hi. Hi Quinty. John, sorry. Ek wil net hê jy moet die nou en dan die as jy hom oopmaak, net die doppie, die dekseltjie wys en die Ja. die Nee, dis wat Die ek nou met hierdie wil stickers doen, ja. Ek sal soos dat ek dit jy weet opreek, sal ek dit doen. Maar lyk my close. Quick question, het iemand al mulberry gegooi hierso? Ja, so Nee. Okay. eerste aand. Jy kan hom weer try. Nou is nog 3 hoekbytes vir jou. Ek maak net myne. Jy kan Jy is nou op jou eie. Nee, Tog you gaan sy. choose. Ons Marnus. Ek sal half Ek dink hy is vir die tent. Hallo Quinty, rustig en jy? Is bietjie dood hier van die hitte. Bless you. Every 45 minutes. Ja, braai broodjies. Daar is dit nou so kalm na al die mense vandag, hè? Ja. Hallo Mariska. Hallo Mariska. Mariska. Mariska en Quincy. Ons They have arrived. they have arrived. Merv is besig om te prep hierso. Hy gaan bites doen hierso. So die pop-ups het meer buite gelewer as Dis die bottom. as die bottom baits. Julle sien, preparation is key. Dis hoe jy hier aankom. So as jy iets mis, dan is jy sommer ready to go op die volgende een. So, ek sien hierdie is vir reusables, al die hoeke wat ons gebruik het, en ons dink is tom. En wat bietjie in die zaber was. Dit haal ons uit en dan sit ons maar net nuwes op. Okay, is julle reg? Okay, ek gaan nou afgaan. Dan kan jy jou video doen. Net jy wil, jy kan ander oor, jy kan ook ander oor. Okay, ons begin so. Hallo Breinaas. Okay, so ons gaan gou-gou vir julle wys wat ons hierdie naweek so ver gewerk het hier by Donnies. Ons het 3 stokke aan die een kant, 3 stokke aan die ander kant van 'n gap in die riete wat ons vis. En dan aan die linkerkant het ons meestal ons coconut boilies en ons nuwe toets boilies gedoen. Die coconut boilies het ons halfs gechop, ons het lekker fyn poeier gemaak en alles gedoen en ons voer dit op al 3 stokke en obviously ons gebruik die 6 mm power pellets. Het ons later begin bysit en dit het ons definitief bietjie tempo opgetel tussen die buite. Ons het 2 vis karps geland, 'n 7 kg en 'n 9,5 sover. Ja, en die res was, ons het 4 in die riete verloor en een van hulle was 'n regtig mooi vis van Jos, maar ons is nou weer reg om hom te gaan haal. En dat ons ook baie babers gevang. Daar was net op ons oom 5, Tom Dove hulle en almal wat hier is, ek dink hulle het al 5 babers gevang. So die babers is baie effektief en nou is hierdie 4 tot 6 kg babertjies. So hulle is baie aan die gang, vet gevreet. Maar ja, so ons gameplan, dit lyk of dit werk, so ons hou aan met wat ons doen. So hier kan julle sien ek het die baits reg op die linkerkant se stok. Vis ek ons schizo pop-up en ons pineapple pop-up. Wat ek elkeen in die helfte sny en dan sit hy so. En dis 'n deadly combo. Schizo is alom bekend en ons saam met die pineapple gegaan vir die toetsboilies. Op die middelstok vis ons die ghost boilie wat die coconut boilie is met 'n tropical peach pop-up, bietjie getrim, snowman style. So die hoek lê op die grond en hy sit net basies so waar die hoek op die grond lê, sit hy so regop tussen die voer. En dan op die regterkant se stok het ons net een van ons pineapple pop-ups gevat wat ek gou wys daarso. Ja, net 'n plain pineapple pop-up en hy gaan net so in. Niks plugs of iets by nie. Nou, jy weet, hulle werk nog die hele tyd vir ons, so hulle gaan net so in. So dan gaan ons nou net opbreek. Ons is op die spinner rigs, ons vang met Korda se white caps size 4, het ek op die een en op die ander stok het ons meestal die crank size 4 hoeke. En net om julle te wys, is simpel as alles eers daar is, is die quick change van die hoek. Dis alles en ons sit die pop-up aan, deur die bytvlos. Sny daai klein puntjie af, dat hy net so dubbel is. Lighter vat jy net en blob hom. Druk hom plat daarso, hy kom nie af nie. En dan gaan hy basies so in die water lê, waar hy daar gaan lê en hy gaan so daarso sit. En is dodelik vir die vis. En die middelsteen, hou net vas. Wat is my gear? Hou net vas. Ja. Ja. Middelste stok, doen ons die coconut boilie met die tropical peach pop-up, hy is bietjie langer. Dis ek het hou van die spinner rigs, hulle is so versatile, jy weet jy kan soveel bites op hom present. Jy weet bottoms, wafters, pop-ups, hy werk op hulle almal. Hierso weer net selle, sny bietjie af, net blob hom. So hy gaan weer die hoek gaan plat lê en hy gaan daarso basies so voor die hoek sit. So sodra die vis hom optel, is die hoek reg, bottom lip en dan gaan hy. En dan die laaste een is maar presies dieselfde as die eerste een, is net 'n klein gewone geel pineapple pop-up. Sit hom gewoonlik op die micro rig swivel, jy trek hom net tot so op die barrel, laat hy op die barrel vastrek. En weer daai excess afsny. En dan blob jy hom net so 'n bietjie. So. En dan is ons reg om hierdie drie stokke nou weer in te gaan sit. Nice. Kyk. Hallo Marnus. Hallo. Ons is weer besig met 'n live. Ons is besig met 'n live. Just like it. Hallo julle. Ek moes nou eers lyne redo en in die water kry. Vertel ons wat het gebeur. Ek moes 'n ander ouetjie help om sy lyne uit te vat, want hy wou leer om 'n lyn vir die boot in te vat. So dis gedoen en ja, ek moes net my ander lyn so 'n bietjie redo. Maar dis okay. Hoekom moes hy sy lyne redo? Iemand het oor dit gery met 'n boot. Ek wonder wie is daai iemand. So ja, ek moes net gou. Daarom het hy weer vir my 'n rig gebou, so dis okay. Dit het daarom tyd gespaar, so dis alright. Brenna, is jy rooi van die son of rooi van skaamte omdat jy oor lyne ry? Ek skaam dat ek gesien het hoe iemand oor Marnus se lyn ry. Jy het officially jou bootlisensie. Verloor. Nee, jy kry hom eers as jy oor iemand se lyne Ja, ek gery het hom het. verloor. Hy kry whisky trottel. Oh my soul. Okay. Wil jy eie goed kom oproep? Ja, ek gaan maar net nie as all eyes on me is nie, want dan gaan ek stage fright kry. Nee, ek gaan stage fright kry. For you we make it happen. Luister hier. Enjoy veilig ry. Dankie vir julle sê. Lekker julle weer te sien, you know. Boy, mooi bly. Nog 'n session by Lapa, né? Ja, ek doen. Bring vir Derek en dan kom vis julle. Hierso is ons cameraman, Brennas. As hy veilig ry, man. Hoop julle kry 'n visie. Ja. Wat oor mense se lyne ry. Kry log. Sien hoe mense oor mense se lyne ry. Net gesien. Man. Van naby af. Het jy iets gevoel? Dis Niks nie. En die man is devastated. Hè. Dis okay. It happens. Ons almal het al lyne rok gery. So it's all good. It is part of boating on a rubber duck. Sometimes Gaan wys spinne bietjie in die daai ronde gaan wys koekoek. bietjie daai rod setups, daai mooi Ultegras. Die lug is nou so mooi. Hy raak koud daar. Brenna sê ons moet die Altegras wys. Ja, altyd. And it's looking nice. Gaan julle Ready to rock and roll. gaan julle boetjie. Nee, ons gaan eers wag dat jy jou byts reg maak. Okay. Daai stok uit daar. Ons gaan links begin drop nou. Ja. Ja, so ons kan Okay guys, ons gaan nou eers af en ek moet nou eers gou gaan rebait en dan chat ons later met julle. Dankie vir die inloer.